Dan het ons hoofstuk van 2 en Paul Stefan Paulse vorentoe. Geagte groen skoolvriende, dit is met groot dankbaarheid aan ons Hemelse Vader dat ek en my graad 7 maats in ons vormingsjare deur meneer Burger en sy baie bekwame personeel opgevoed kon word. Hier by Laerskool Hoorbaar is ons die geleentheid gebied om te ontwikkel en te presteer op akademiese, kulturele en sportgebiede. Dankie meneer Burger en onderwysers. Wees verseker dat die groenskool se opvoeding gebaseer is op Christelike beginsels. Hier word goeie dissipline gehandhaaf en hier is ons trots op ons skool, taal en kultuur. Baie dankie aan buiteafrigters en ouers wat altyd bereid was om te help. U maak 'n verskil. Dankie aan Janine en die leiers, graad 7's en die res van die leerlinge vir vriendskap, hulp en gehoorsaamheid. Aan die leerlinge wat volgende jaar agterbly, wil ek sê, gebruik die geleenthede wat die skool julle bied. En wees dankbaar, want ek weet, elke onderwyser is bekwaam en gee om vir jou. Dankie aan my pa en my ma vir al julle liefde, hulp en ondersteuning. Die grootste dank gaan aan ons Hemelse Vader. Ek weet, hy het en hy sal die groenskool bystaan in goeie en in slegte tye. Want die groenskool weet waar hulle krag vandaan kom. Dankie vir goeie herinneringe. Ek gaan julle baie mis. Meneer Burger, personeel, beheerliggaam, ouers en maats. Saam met God maak ons 'n wenspan. Hou so aan en streef dan om ons lese vir altyd uit te leef. Vooruit.